In hierdie video gaan ons kyk hoe om self 'n vergelyking op te stel vir 'n gegewe situasie. Die vermoë om volledige sinne in algebra te vertaal en vergelykings op te stel, kan jou help om alledaagse situasies op te los. Daarvoor moet jy weet wat sekere terme in algebra beteken. Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde. Eerstens, die som van x en 4 is gelyk aan 12. Hier moet jy weet dat die woord som beteken dat ons by mekaar gaan tel. Dus gaan ons die som van x en 4 bepaal en dit sal gelyk wees aan 12. Nou kan jy natuurlik die waarde van x gaan bepaal. In die tweede voorbeeld is daar 'n klein verandering. Hier gaan ons nou die verskil tussen x en 4 bepaal. Verskil tussen beteken ons moet aftrek, so dit sal dus wees x minus 4 en dit is dan steeds gelyk aan 12. Die volgende drie voorbeelde is baie naby aan mekaar en weer eens moet jy fokus op die belangrike woorde. Eerstens het ons a is 4 meer as b. So ek gaan begin met a is en dan 4 meer as b beteken ons moet b vat en nog 4 bytel. So meer as beteken plus. In die volgende een is dit a is 4 minder as, wat dan natuurlik beteken ons gaan moet kleiner maak en dus aftrek. So a is b waarvan ek 4 wegneem, 4 minder as b. En die derde een is dan a is 4 keer b en keer beteken natuurlik maal. So weer begin ek met a is en dan kan ek skryf 4 keer b wat natuurlik ook geskryf kan word as 4b. Ons volgende sin is die produk van a en 6. Produk is ook maal of vermenigvuldiging en ons moet dus a vermenigvuldig met 6 en dit is gelyk aan 18. Weereens kon jy kies om die produk van 6 en a te skryf as 6a, wat dan gelyk is aan 18. Die volgende bewering sê x word gedeel deur y en net daarna het ons die kwotient van. Albei hierdie beteken dat jy moet deel. Ons moet dus vir x deel deur y en die antwoord daarvan is 12 en dit beteken presies dieselfde as die kwotient van x en y. Dit is steeds x gedeel deur y wat gelyk is aan 12. In die laaste bewering het ons nou dat x 'n derde van y is. Daardie 'n derde van beteken 'n derde maal. So hier het ons dat x is 'n derde van y. En weer kan dit op baie verskillende maniere geskryf word. Jy kon ook kies om te sê x is 'n derde y, omdat ons maal, of jy kon selfs gesê het, dit is y gedeel deur 3. Hieruit kan jy sien dat daar in Afrikaans allerhande sinonieme is vir dieselfde algebraïese bewerking. Dan is daar ook 'n paar belangrike terme wat jy moet verstaan. Eerstens moet jy weet wat opeenvolgende getalle beteken. Opeenvolgende getalle kom direk na mekaar op die getallelyn voor. As ons praat van opeenvolgende telgetalle, kan ons dan by 1 begin en dit sal wees 1, 2, 3, 4. As jy nog die spesifieke waardes moet bepaal, kan jy vir opeenvolgende telgetalle begin met 'n abstrakte waarde x. En die volgende getal sal dan 1 meer wees, dis x plus 1 en daarna nog 1 meer, so x plus 2. Dan kan daar dalk verder gespesifiseer word dat dit opeenvolgende ewe telgetalle is. 'N voorbeeld hiervan is 2, 4, 6. Wanneer jy so stelgetalle in algebra wil skryf, gaan jy moet besef dat wanneer jou eerste getal x is, jou tweede ewe getal dan 2 meer moet raak en jou volgende ewe getal dan 4 meer. Hierdieselfde beskrywing
kan ook werk vir opeenvolgende onewe getalle. Kom ons gaan kyk dan nou na voorbeelde waar hier die vertaling na algebra gebruik kan word in berekeninge. Voorbeeld 1. Die som van 'n sekere getal en 4 is 2 keer die getal verminder met 3. Bepaal die getal. Hier het ons nou heel wat dele inligting in hierdie een sin. Hier word gepraat van 'n sekere getal wat ek x gaan noem. Die eerste deel inligting praat van die som van die sekere getal en 4. So ek gaan dit skryf as x plus 4. Die woord is wat daarna kom, beteken dat ons nou die is gelyk aan van ons vergelyking vorm en daarna sê hulle 2 keer wat maal is. 2 keer daardie getal gaan wees 2x verminder of minus 3. En hier het ons dan die vergelyking wat ons nou kan oplos. Ek gaan my x'e na die regterkant toe neem, so ek gaan die linkerkantste x aan die regterkant aftrek. Daar was 'n konstante waarde van 4 links en ek gaan nou ook die 3 bytel en daarom is my finale antwoord x is gelyk aan 7. En nou kan jy natuurlik jou antwoord toets. As ek fokus op die blou deel inligting, is dit die som van my getal van 7 en 4. 7 plus 4 gee vir my 11. As ek dan na die groen deel gaan, het ek 2 keer die getal, so 2 keer 7 wat 14 is, en 3 moet dan daarvan afgetrek word en 14 minus 3 gee ook 11. Dus is my antwoord korrek. Voorbeeld 2. Die som van 3 opeenvolgende natuurlike getalle is 75. Bepaal die 3 getalle. Hier het ek nou reeds vroeër genoem dat opeenvolgende getalle met x en x plus 1 en x plus 2 aangedui kan word. Nou moet ons hierdie 3 getalle se som bepaal, so ek gaan x, x plus 1 en x plus 2 bymekaar tel om 75 te vorm. Hier het ek dan nou 1, 2, 3x aan die linkerkant, en ek gaan die 75 regs hou en die konstante waardes van 1 en 2 aan die regterkant aftrek. 3x is dan gelyk aan 72 en as ek nou aan albei kante deel deur 3, sal jy sien dat x gelyk is aan 24. Hier is dit egter belangrik om te onthou dat jy die waarde van al 3 getalle moet bepaal. Daarom gaan my eerste getal 24 wees en omdat dit opeenvolgende getalle is, het ek dan 25 en 26. As jy hierdie 3 getalle bymekaar tel, kry jy werklikwaar 75. Voorbeeld 3. Lisa is 32 jaar ouer as haar dogter. 10 jaar gelede was sy 3 keer haar dogter se ouderdom. Bepaal hulle albei se huidige ouderdomme. Hierdie vraag gaan nou oor Lisa sowel as haar dogter se ouderdom. Daarom is dit belangrik dat jy spesifiseer wat jy x maak. In so 'n geval werk dit makliker as die kleiner getal x is. Daarom gaan ek die dogter se huidige ouderdom x maak. En omdat hier nou van 2 tydperke gepraat word, help dit as jy al die inligting in 'n tabel vasvang. In die tabel gaan dit oor Lisa en haar dogter en hulle ouderdomme nou en 10 jaar gelede. En ek kies om Lisa se dogter se huidige ouderdom x te maak. Nou kan ons teruggaan na die inligting en die res van ons tabel voltooi. Hier word gesê dat Lisa 32 jaar ouer as haar dogter is en daarom sal haar huidige ouderdom x plus nog 32 wees. Sonder die inligting gaan ons nou die tweede kolom in die tabel voltooi. As Lisa nou x plus 32 is, sou sy 10 jaar gelede 10 minder wees en dit beteken x plus 22. Dieselfde geld vir haar dogter. As sy nou x jaar oud is, was sy 10 jaar gelede x minus 10, 10 jaar minder.
En nou moet ons kyk wat daar oor 10 jaar gelede gesê word. Hulle sê 10 jaar gelede was sy 3 keer haar dogter se ouderdom. Ons fokus nou dus net op hulle ouderdomme van 10 jaar gelede en gaan 'n vergelyking opstel waarin ons Lisa se ouderdom 3 keer haar dogter se maak. So Lisa se ouderdom van 10 jaar gelede is dieselfde as 3 keer, wat beteken maal, haar dogter se ouderdom. Nou kan ons die vergelyking oplos en gaan ons eers begin deur die hakkie weg te maal en daarom gaan die regterkant van my vergelyking nou 3x minus 30 word. Nou gaan ek al die x'e aan die regterkant kry en die linkerkantste x dus aftrek en my konstante waardes aan die linkerkant kry, so ek gaan die 30 bytel. Dan is 2x gelyk aan 52 en my laaste stap sal wees om albei kante te deel deur 2, wat beteken dat x gelyk sal wees aan 26. Dit beteken dat Lisa se dogter se huidige ouderdom 26 is en Lisa, wat 32 jaar ouer is, is dan 58 jaar oud.